Vandag is ons derde deel in ons reeks oor hoe om vir ons gesinne te bid. En soos ek laas geshare het, die eenvoudigste manier om te bid is om 'n skrif te neem, dit te lees en dit dan te bid. Hier is vandag se gebed, 'n gebed vir krag. Jesaja 40 vers 31 sê: "Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie." Hier is 'n gebed wat jy kan bid. Vader, versterk die mense in my gesin en familie vandag in elke uitdaging wat oor hulle pad mag kom. Vul hulle met dapperheid en deursettingsvermoë om enigiets saam met U te kan hanteer. Herinner ons dat U krag volmaak word wanneer ons swak is. Help ons om op U te wag sodat U ons krag kan hernie. Begin by my in Jesus se naam. Amen. Die Here seën jou.